Ja, ons het nou vandag ons open dag gehad hier by die Goede Hoop. Baie opwindende dag gewees. Het was lekker gewees om so'n klomp eerstejaars hier te sien hoe hulle dit geniet. En die algemene gevoel onder almal so ver was baie positief gewees. En wat lekker is van enige open dag is, dis een ding om op sosiale media te sien van die koshuis en in die media te lees van die koshuis, maar jy moet dit gaan kom beleef. En dit was die geheim vandag gewees, dat almal het ingestap en as die deur daar hekke gestap het, het jy klaar deel gevoel. En dis vir ons belangrik. En ons sien uit na volgende jaar as koshuis ouers ook om 'n verskil te maak, ook in die eerste jaar se lewens wat natuurlik ook vir hulle uitdaging gaan wees, bietjie uit van die ma se vlek en pa se vlek uit, maar ons gaan vir hulle veilige omgewing skep hier by ons by die Goede Hoop. Ek is baie opgewonde oor wat ek vandag hier gesien het by die Goede Hoop Opendag. Hier is 'n geweldige lekker gees wat hier heers onder die jong mense. Ons is verbaas oor die aantal besoekers, ouers en jong mense wat kom kyk het na die fasiliteite hier. En ons glo volgende jaar gaan natuurlik 'n reuse sukses wees as ons dit meet aan wat ons vandag by die Opendag gesien het. De Goede Hoop is jouw huis weg van die huis af. Ons sien uit om jou te ontmoet. De Goede Hoop was alles wat ek verwag het dit gaan wees. Die christelike waardes wat hulle het en net die gemeenskap van almal wat hier saam werk. Dit is die vibe is net onbeskryflik. Ek kan regtig sê dit is alles wat ek verwag het en ek is so impressed.